Kyk na Amerikie. Hulle lyk so klein en hulpeloos. Ons lyk soos reuse teen hulle. En nog steeds is hulle elkeen perfek gevorm. Hulle het kosies om te eet, water om te drink, 'n plek om te bly. Elkeen goed versorg. Dink jy hoe klein lyk jy vir die hemelse Vader, wat die heelal geskaap het, wat die sterre tel en vir hulle name gee, wat alles lewend hou, wat nooit slaap nie, en nog steeds sien hy jou. As God vir 'n muurtjie kan sorg, hoeveel te meer sal hy nie vir jou sorg nie?